enig iemand naar Jesus toe gekom, toe vraag hy vir hom, hoe kan ek lewe, hoe kan ek vol lewe, weet nou in die wêreld wat kom, en toe vertel Jesus vir hom 'n story van 'n man wat half dood was, wat obviously, daar is iemand in die story wat lewe kort, en hierdie ou wat, hy is beroof en hy is half dood geslaan en hy lê daarso, en daar kom 'n priester verby, wat so half, deel van hierdie ou is 'n groepie was, maar die priester help hom nie, en dan kom 'n leviet verby, wat ook deel van sy groepie was, en toe kom daar 'n Samaritaan, wat so half, die laaste ou is wat hierdie ou sou gehelp het, en die Samaritaan stop, en die Samaritaan help hierdie ou, en Jesus vra vir hom, wie was die ou sy naaste gewees? Die ou wat, daar is ou wat half dood lê, en hy wil weet wie sy naaste, en Jesus sê, wel vir jou, wat half dood is om gered te word, het jy nodig dat die Samaritaan jou naaste is. Het is amper asof hy sê, ons het nodig vir ons, selfs om gezond te kan wees, te kan lewe, dat daai mense, jy weet, hulle, daai mense wat jy niks mee te doen wil hê nie, of daai persoon wat dit aan jou gedoen het, om daai persoon se menslikheid weer te kan regain, sodat ons menslikheid weer herstel kan word, en gezond kan wees. So dalk 'n uitnodiging, wees daar in jou lewe, dat jy vermy daai persoon, jy haat daai persoon, jy wil nie daai persoon sy naam sê nie, daai persoon is 'n dit, dis nou net 'n dit, wat 'n dit in my lewe was. Net nou gaan stilstaan, 'n baie persoonlike vraag, maar om daai persoon weer te kan sien as 'n mens, hulle weer te kan sien as mense, en in die manier, en op daai pad, iets van een dieper lewe te kry en ook op een manier vir God te vind, wat baie keer in die vreemde en in dit wat ons denk is sleg, is baie keer iets van God wat daardeur ook na ons toe kom.